Nou so gepraat van name en kinders en dies meer. Ek wil jou so 'n bietjie terug in tyd neem na jou kindertyd toe. Het julle ooit tok-tokkie gespeel? Ek onthou so een of twee keer, ja. Maar dit was nou nie iets wat, because I wouldn't want someone to do that to me. So even when I was a kid, I was like, "Well, this isn't fun," want nou hardloop ons net van huis tot huis en klop aan die deure en hardloop weg. Ek moet dan nou maar bieg en sê ek was een van daai stoute kinders gewees. Maar ek Dit het baie kan ek neefies amper nie gehad. glo nie. Nee, regtig. Ons het dit gereeld gespeel. Dit was een van my gunsteling speletjies, maar ek was gewoonlik die een wat hulle gestuur het. Jy weet, om te gaan klop of om 'n klokkie te lui. En ek onthou eendag baie goed toe die man die deur oopmaak en daar staan ek en dan is hulle nêrens in sig nie. Jy weet, so dan moet jy hardloop vir jou lewe. Maar ek dink hulle het vir jou gestuur om die ding eintlik te doen omdat jy so oulik is. So as die man nou daai deur oopmaak, dan staan ou klein Elsakkie daar. Hoe gaan ek nou kwaad wees? Kyk die gesiggie. Rosie, jy Kyk is die te goed vir my gesiggie. selfbeeld.